Dag, sê hy uit ouma Martjie se kombuis. Ons gaan vanaand bobotie en geelrys eet vir aandete. So ek gaan vir julle wys hoe om die geelrysgaar te maak met rosyne in. Ek het 'n koppie rys, 1 teelepel sout, 1 teelepel borrie, turmeric, ek weet nie hoe julle dit ken nie, en 'n half koppie rosyne, 3 koppies water, gewone kraanwater. Ek gaan my rys in die potjie gooi. Ek gaan my sout ingooi. Ek gaan my borrie ingooi. My rosyne en my water. Sit hom aan. Sit hom eers vinnig, laat hy net tot kookpunt kom en dan sit ek hom stadiger tot die rys dan gaar is. Die borrie is geneig om klontjies te maak, so roer dit maar net deur, laat jy net seker is al die klonte is opgelos. Nou wag ons net laat dit kook. Saam met dit gaan ek 'n vars slaai maak, net die bobotie, die geelrys en 'n vars tomatieslaai. Ek gebruik pitlose rosyne. Dis nie lekker as jy die rys eet en ewe skielik byt jy op 'n pit nie. As dit kook, sit die stoof net heel wat stadiger. Dis so vinnig soos ek wil hê hy moet omtrent kook. So te vinnig nie en nie te stadig nie, want dan word dit pap voor dit gaar word. Ek gaan hom net op hierdie hitte los en eers kyk hoe dit lyk. Gaan hom bietjie skeef sit die dekseltjie, want die rys is maar geneig om skuim te maak wat dan oorkook. Dit gaan ten minste 15 tot 20 minute so staan voor dit droog is. Ek gaan niks van die water afgooi nie, ek gaan nie nog iets bygooi nie. Die rys moet al hierdie water absorbeer, dan is hulle net die regte styfheid. Die rys het nou 20 minute gekook. As ek tot onder in die pot krap, kan ek nie meer water sien nie, so hulle is reg. En daar is my geelrys met rosyne, my bobotie en my mengelslaaitjie reg vir vanaand se aandete.